Goeiedag en baie welkom by vandag se oordenking. Weer eens baie dankie dat jy tyd uit jou dag uit geneem het om net so 'n bietjie saam met my te kom stil word. Nou ek dink ons as mense wou nog altyd van die begin van ons bestaan af dinge verstaan het. Van die begin van ons bestaan af waar ons nog altyd verstaan het, maar hoe werk die weerpatrone wat ons elke dag rondom ons sien? Hoe werk die weer? Ons wou verstaan het, hoe kry ons dit reg om in 'n gegewe jaar van een seisoen af oor te beweeg na 'n volgende seisoen toe? Ons wou nog altyd verstaan het hoe die wêreld werk. En ek dink een van die grootste vrae wat ons nog altyd wou verstaan was, hoekom gebeur swaar kry met mense soos ek en met mense soos jy? Nou ons sien hierdie soeke na verstaan veral raak in die boek Spreuke. In Spreuke 30 vers 14 sê die skrywer van Spreuke, daar is vier dinge wat bo sy viermaakplek is, wat bo sy begrip is, wat hy nie kan verstaan nie. Die een is hoe 'n aasvoël dit reg kry om in die lug te bly. Hoe 'n boot dit reg kry om op die diep see te vaar. Hoe 'n slang dit reg kry om teen 'n rots op te seil. En hy wou nog ook altyd verstaan het hoe die liefde werk. Nou veral hierdie vraag wat gaan oor hoekom swaar kry met mense gebeur en hoekom ons partykeer deur moeilike tye in ons lewe gaan, sien ons veral in die boek Job raak. Nou ons almal ken die verhaal van Job ten hierdie tyd al baie goed. Job het swaar kry in sy lewe ervaar op daardie stadium en dan kom sy vriende by hom en elkeen van hulle dink hulle is experts, hulle weet presies hoe die wêreld werk of ten minste hoe die wêreld veronderstel is om te werk en dan kom hulle na Job toe en hulle gee elkeen vir Job hulle opinie van hoekom hulle dink Job deur hierdie moeilike tyd in sy lewe gaan. En nou moet ons ook nie vir Job werk weggooi nie. Job het ook gedink hy weet hoe die wêreld werk of ten minste hoe die wêreld veronderstel is om te werk en hy het toe ook sy opinie op die tafel gesit van hoekom hy dink hy deur hierdie moeilike tyd gaan en hoekom hy dit nie verdien in sy lewe nie. En eers heel aan die einde, wanneer almal klaar gepraat het, wanneer almal klaar hulle opinies op die tafel gesit het en Job ook sy opinie op die tafel gesit het, eers dan praat die Here. En wanneer die Here praat, dan konfronteer hy eintlik vir Job met die grootsheid van sy skepping en met die grootsheid van die heelal en dan wys hy vir Job dat hy besig is met prosesse wat Job nooit in sy klein kop sal kan verstaan nie, wat Job nooit sal kan begryp nie. En ek dink dit is hier op hierdie punt waar daar 'n draaipunt vir Job gekom het. Want tot op hierdie punt het Job nog gedink, hy weet hoe die wêreld werk. Hy verstaan hoe die wêreld veronderstel is om te werk en hy weet hoekom swaar kry sekere mense tref en hoekom voorspoed ander mense tref. Job het geweet, hy het dit klein gekry in sy kop hoe die wêreld werk. Maar op daardie stadium, toe besef Job dat daar prosesse is wat totaal en al te groot is vir Job om te verstaan. En dat die Here besig is en 'n besig wees het met hierdie wêreld wat vir Job te groot is om te verstaan. Tot op daardie punt het Job gedink sy grootste doel in sy lewe is dat hy moet kan verstaan. En op daardie punt het sy draaipunt gekom. Want nou besef Job, dalk word hy nie geroep om te verstaan nie. Dalk word hy eerder geroep om te vertrou. En ek dink dit is hoekom Jesus Christus ook baie moeite doen om oor vertroue te praat. In Jesus se bekende bergpredikasie in Matteus 6, dan maak Jesus sekere vergelykings. Hy maak van beelde gebruik. Hy maak van die beeld gebruik van voëls in die lug en van lelies in die veld en van gras in die veld en dan sê Jesus, hierdie wesens bekommer hulle nie. En ten spyte van die feit dat hulle nie bekommer nie, sorg die Here nog steeds vir hulle dag na dag. So hoekom bekommer ons as mense ons so? Hoekom vertrou ons nie soos die wesens rondom ons nie? Ek dink Jesus roep ons na vertroue toe, want ek dink Jesus verstaan iets van die belangrikheid van vertroue. Maar is ons as mense nie vreemd nie? Ons wil juist deur verstaan by vertroue uitkom. Eers as ons al die detail op die tafel het, eers as ons die kontrak baie mooi deurgegaan het, en verstaan my mooi, kontrakte is belangrik en 'n mens moet dit deeglik deurlees. Maar eers wanneer ons al die detail op die tafel het, eers dan is ons bereid om te vertrou, of ten minste ook die Here te vertrou. Mag ons leer om by vertroue uit te kom, ten spyte van die feit dat ons nie altyd verstaan nie, want sekere dinge is binne in ons verstaanshorison, sekere dinge kan ons verstaan,
Maar ander dinge moet ons dalk vrede mee maak, dat ons dit nie kan verstaan nie, en dat ons dit dalk nooit sal kan verstaan nie. Mag ek en jy leer, mag ek en jy bid vir 'n vertroue wat alle verstand, alle verstaan te boven gaan. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Vader, dankie dat U altyd saam met ons is, dat U altyd saam met ons wandel. Maar Vader, U ken ons, U weet ons is mense, U weet ons wil by vertroue uitkom, maar eers wanneer ons verstaan, eers wanneer al die boksies getik is en eers wanneer ons al die detail op die tafel het. Vader, help ons om te besef dat daar sekere dinge is wat ons kan verstaan, maar Vader, help ons om ook vrede te maak met die feit dat daar ander dinge is wat ons nooit sal kan verstaan nie. En Vader, help ons om te vertrou ten spyte van die feit dat ons nie kan verstaan nie. Vader, skenk ons, as het U wil is, 'n vertroue wat alle verstand en verstaan te boven gaan. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Nogmaals dankie dat jy ingeskakel het, en tot ons mekaar weer sien, gaan in sy vrede.